Nou, ons gaan vanmorgen, gaan ons een bietjie gesels oor druk. Druk van die lewe. Wie van julle ervaar, soos wat jy nou vanmorgen so sit, druk? Druk jou werk, druk finansies, druk met verhoudings. Wie ervaar net die lewe druk hulle? Ek hoor, dit allemaal, nou, Tobias het ook gesê, jy weet, daar is van sy kliënte, jy weet, vermoor, Jakob was by hoofd, toch, hy was nie self betrokke nie, maar hy was daar, waar hulle met gewere en so aan, en Ellen het ervaar van jy van sy collega's, hy had ervaar gekry, daarvoor hom gesterf het, en so, maar allemaal ervaar iets, en snaps het nog dat alles in die week so, kom. Nou ek wil vir julle een story vertel van een tolkdrijver rui een dag so en een persoon rui achter hom aan en by elke liewe robot wat hierdie tolkdrijver kom, as hy stop, hy spring hy uit en dan hardloop hy achter na die water aan, klap hy, jy weet, en dan spring hy weer in en rui hy weer aan. En dan by die volgende robot, en sy stop, en klim uit, hardloop in die waar toe, en dan klap in die tolk, in die waar, en dan hardloop in, en dan rui hy weer aan. En so het die persoon met naar die kar rui, al achter hom aangerui, en tot hy op by, daar so, net nie meer kon hou nie, en hy stoe die tolk drijver weer, so stop en uitspring, spring hy ook uit, en hy gaan die tolk drijver toe, hy sê, oei meneer, wat doen jy? Wat maak jy? Hy sê nie, jy sien, ek het 2 ton se badges in hierdie waai achter. Maar elke keer wanneer ek stop, dan word het 4 ton, en het mag nie 4 ton wees nie. So wat ek doen, ek klap aan die deur, dan vlieg die helfte van die badges op, en dan sit 2 ton in die lucht, 2 ton, en dan is my vraag, koe, is dit die drukkie? Maar so ervaar ons elke dag druk in ons levens, en soos wat julle nou gehoor het. Maar hoe maak een mens met druk? Hoe maak een mens wat, wanneer die lewe net nie meer lekker is nie? Hoe maak een mens wat het ook al lekker? Ons sien dat die land is in een chaos. Ons sien dat mense strijk en doen al aan die goed. Ons sien dat mense swaak is. Ons sien dat mense vermoor word. Ons sien dat mense siek is. Weet jy nou, baie mense is die afgelopen tyd selfs in hierdie gemeente siek. Wat maak een mens? Nou ek het al gebiekie gedink en gaan kyk nou wat sal die Bybel vir ons sê oor hoe hanteer een mens druk. En jy kan saam met my blaai na Matteus 11 en ons gaan lees van vers 28 en 30 en ons gaan ook lees Lukas 8 vers 14. En Matteus is net voor Markus, hoor, as jy dalk nie geweet het waar hy is. Het jylle om? Matteus 11 vers 28 tot 30. Het jylle om? Hy sê daar so, en jylle ken die gedeelte, kom na my toe, allemaal wat vermoeid en belast is, en ek sal julle rus gee. Neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart, en julle sal rus vind vir julle siele, want my juk is sag, en my las is lig. Ek wil hier gedeelte ook vir julle lees uit die boodskap uit, en ek sê dit so mooi in die boodskap. Daarom wil ek julle uitnooi, voel jylle moeg vir hierdie lewe? Wie van jylle voel moeg vir hierdie lewe? Knak jylle knie onder al die probleme en verantwoordelikhede wat jylle moet dra. Het jylle godsdienst leeg geword, so dat dit jylle geestelike dors nie meer les nie? Kom dan aan my toe. Ja, kom wy jou lewe aan my toe. Kom luister wat ek vir jou oor jou lewe wil leer. Ek sal jou leer dat geluk nie is
om heel tyd net vir jouself te leef nie. Jy sal ontdek wat dit beteken om nog vir ander mense tyd en liefde oor te hê. Lukas 8 vers 14. En dis die gelykenis wat Jesus praat oor die saaie en die saad wat in verskillende dele val. En wat in die doelings geval het, dis nou die saad. Dit is die wat gehoor het en hulle gaan weg en word verstik deur die sorge en rykdom en genietinge van die lewe en dra geen ryp vrug nie. Die Amplified sê dat jy raak so verstrengel, dat ek het maar lees, miskien moet jy maar in die Engels lees. So. And for those, and as for what fell amongst the thorns, these are the people who hear, but as they go on their way, they are choked and suffocated with the anxieties and cares and riches and pleasures of life, and their fruit does not ripen, does not come to maturity and perfection. Hy sê daar, die wat in die doorns val, die mense, dit is iets, en toe ek hierdie tekstvers ontdek, toe ontdek ek iets oor geestelike lewe wat ek nog nooit in my lewe ontdek het nie. Hy sê daar so, vir die wat van die mense wat net besorg is, oor hulle lewe, oor wat hulle moet hê en nie moet hê nie, en die rykdomme en al hierdie dinge. Dis die mense wat in die doring val, en wat maak 'n doring? Hy steek jou, is ongemaklik, is nie lekker om aan te wees, hy druk jou. Hy sê, en dat die mense wat daar is en wat so besorg is oor hulle lewens, oor al hierdie rykdomme en al hierdie goed dinge, dis die mense wat nie kan kom tot een geestelike volwassenheid heen. En daar verstaan ek toe iets van in die kerk, en ek het nog nooit dit kon verstaan nie, waarom sekere mense al preek vir hulle elke liewe sondag, al geef hulle die bybelskool elke liewe dag, al lees hulle die bybel, waarom kom sekere mense net nie tot geestelike volwassenheid heen. En ek kom tot die besef dat hierdie doring mense, wat dorings, as jy in die doring stap, kom, ek vertel vir jou so. Ek en my, waar was ons wat Lana so in die doorings getrap het? Was dit daar so by die, in Zoo? Ek kan nie eens meer duin nie. Dink was by die Zoo, nee. Toe ons nou op vakantie was. En terwyl ons loop, sy, my kind is mos maar, of al Lana, kort my hemd, kort my broek, maak die saak of het, sneeuw daar buiten, en die sy wil kort my hemd, kort my broek, en sonder skoene. Loop ons daar soos, dat sy natuurlijk nou nie al plakies aan het heen. En natuurlijk kyk ons nou al die, ek moet sê, ek sal dit nou op die lucht sê, dat Pretoria se zoo is cool. En terwyl ons daar loop en ons die dieren en al die goed kyk, klap sy in die toren, wat maak jy die toren? Dit vat daar aandag af van die scenery wat sy om mag sien, en het focus haar op die toren met in haar voet is wat moet uitgekryk word. En nou sê die Bybel vir ons, dit is hoe jou lewe is. As jy net gefokus is, is op hierdie dinge waarvoor jy leef van rykdom en armoede en al hierdie dinge, maak het dat jy een doring in jou voet kry, het maak dat jy jou gedagte gang, het maak dat jy jou koers, het maak dat jy jou visie op jou pad verlaat en wegkyk, wat jy moet die doring uitdruk. En jy mis dit wat God in jou lewe wil sit. Jy mis God in jou lewe. En nou verstaan ek, sê jy, nou verstaan ek, hoekom het is dat soveel mense, selfs in die kerk, nie tot geestelike maturity kom nie, want ons as kerk het te vleeslik geword, ons as kerk het te materialisties geword. Het beteken nie, jy moet werk nie, het beteken nie, dat jy rykdom mag hê nie, want jy focus moet nie alles daarop wees nie. Want as jy focus net op dit is, wat jy vandag moet aantrek, morgen en nie goed, bring het dat jy focus van God af wegdraai.
En die Bijbel is zo duidelijk over. En hoeveel van ons mensen zijn focus is niet juist weg van God, omdat ons so in hierdie ding sit van, ik moet net oorleef. Ik moet net genoeg maken. Kom ons los die worries vir God. Dit is moeilijk, ik weet. Maar kom ons los die worries vir God. Maar nou wil ik je vat voor, wat doen de mensen nou? Wat kan de mens doen? En ik wil je vat naar jullie wat Matthias, wat Jesus sê in Matthias. En ik wil je naar drie punten toe vat. En die eerste punt is, hoe ons moet kom, ons moet eerst kom by die rus wat God voor ons gee. Jesus kom en hy sê, ek sal vir julle rus gee. En daarom moet ons, hoe ons by die rus uitkom, moet ons heel Jesus by Christus uitkom. Die probleem is al, sit jy vir 20 jaar in die kerk, al lees jy die Bijbel van voor tot achter en van achter naar voor en toe, al ken jy elke lieve Bijbel in gebedsruimpie, maar jy het nie Christus nie, en jy het nog nooit by Christus uitgekom nie, gaan jy nie rus in jou leven ervaar nie. Daar sal nie een vrede wees in jou leven nie. Die geheim is, dat ons werkelijk waar by Jesus Christus sal uitkom, en dat ons ophou godsdienst speel, ophou kerk speel, wat by God uitkom. En Christus ontmoet, so, en wie en wat hy werkelijk is in ons levens, en wat hy in ons levens wil wees, so dat ons gemature kan word, so dat ons, want weet julle wat, een volwassene, hanteer die leven anders as wat een kind die leven hanteer. Ja, ons moet sy kinders word om in die koninkrijk van God, so, dit beteken ons moet glo soos wat een kind moet glo. Beteken ons moet aanvaar soos 'n kind. Maar ons moet volwassen word, zodat ons die dinge van God anders en beter kan hanteer, en kan toelaat dat het deel kan word van my leven. Want as ek volwassen is, verstaan ek dinge beter. Die rus wat hy, in die Grieks beteken, hierdie rus, is een rus vir ons gemoed. En die Grieks daarvoor, is, hy haal drie dinge uit van hierdie rus. Dit is een rus vir ons emotie, emotionele rus, is een verstandelike rus, is een geestelike rus. So God wil op elke vlak van jou leven, siel, lichaam en geest, wil hy vir jou rus kom gee, as jy net by Jesus Christus wil uitkom. En ek kon wonder, ek het ook baie keer gewonder, en dis iets wat ek ervaar het ook, toe ek nou op vakantie was, is waarom mense op sekere vlakke, want jy weet, ons is, baie van ons mense is moeg, ons is geestelik moeg, ons is verstandelik moeg, ons is lichamelik moeg. Waarom? Want ons het nog nooit op die plek gekom, waar Jesus Christus werkelijk waar, in al drie vlakke in ons levens betrokke is. En ons moet beginnen leer dat Jesus Christus in elke liewe vlak. En Jannie, baie dankie, ek het met Jannie gepraat in die week. En hy het iets baie kostbaar gesê, en hy het gesê dat mens in elke liewe opsig, al is het om mekaar te koop, God betrokke maak in jou besluite. So in elke liewe vlak in jou leven, moet jy God betrokke maak. Hy wil. Hy nooi ons, hy sê, kom na my toe, so dat ek vir jou rus kan gee op elke liewe vlak. Maar die probleem is, ons associeer nie Christus met rus nie. Ons associeer Christus met werk, want jy weet, as jy by die kerk kom, sê hulle, wee, daar is een boerbos stalletjie, wie wil gevalideer om te werk? Nee. Maar dit is goeie werk, asjeblief. Okay. Maar so, denk ons, dat as ons na Christus toe kom, moet ons ook werk. Maar eindelijk sê, kom na my toe, en ek wil jou help met stress en jou spanning en al die dinge op elke liewe vlak. Kom, toets my. En kom, kyk dat ek vir jou in elke liewe aspek rus sal gee.
Ons probleem is niet fysische moegheid nie. Of oorwerkte spiere nie. Of oorwerk verstand en oorwerkte emoties nie. Ons probleem is, wat weet julle wat? Kom ek sê vir julle, wat doen jy as jy moeg is? Jy gaan plak voor je TV. En jy sit op channel 1 to 500. So, en dan weer van 500 weer terug. Nee. Dan denk ons is nou ons stress vlak. Of anders, ons gaan op vakantie. En ons denk ons ontlaai ons moegheid. Ja, misschien vir, het is recht om een beetje TV te kijken. Ik sê nie, TV is nou die een hoog duivel, die type effect wat hulle in die voorjaar geproek het. He. Maar die ding is, gaan ons op vakantie, kyk ons TV. Ontlaai ons nie, ons moegheid nie. Ons vervang het net tydelik met iets. En die geheim is, dat ons op een plek moet kom, waar Jesus Christus ons moegheid van ons weg sal neem. Dat hy die bron sal word van vrede en vreugde in ons lewens. Kan jy verstaan nou hierdie aspek, dat waarom die wêreld nie die verskil tussen my en hulle kan sien nie. Want ons lyk net so oorlaai en gestres en negatief soos hulle. Want ons het nog nooit gekom by die plek waar Jesus Christus vir ons die rus en vrede in ons lewens gegee het. Maar wat sê hy voor? Vrede gee ek vir julle. Vrede nie van hierdie wêreld nie, maar van daarboven. Maar jy weet, as die wêreld ons kyk, dan sê hulle wel, ek wil nie soos jy lyk, want jy lyk net soos ek. Waarom moet ek verander soos jy? Want ons het nog nooit by die vrede wat Christus vir ons gegee het kom nie. En ons moet op 'n plek kom waar ons werklik waar Christus deel sal maak in ons lewens. Hier binne. Op elke liewe aspek, dat wanneer mense, want weet julle wat, dis nou een getuienis, toe ek in my Mariska na Poe was en daar gasthuis vir ons geplei het, vir vergaderings, toe ons na die dag waai, ok, die vrou het lekker ontbyt gemaakt vir ons, nee. Maar die dag toe ons waai, toe sê sy, ons mag nie weggaan, nie voordat sy vir ons goed nie, want julle is anders as die ander mense. Is dit nie een getuienis? Vrede van Christus gee ek vir julle, so dat die wêreld nie wil hê dat julle moet weggaan nie, maar dat hulle, weet jy, dat die vrou vir ons drukkies gegee. Wat vreemde vrou, hoor jy, ek wil nie vir julle, maar ek voel, julle is anders. Sy is so ver gegaan en gesê, sy ooit in die Kaap weer sal kom, en gaan sê vir Mariska bel, sy Mariska sy nommer. Kan julle verstaan, want in die gejaag van Johannesburg, wat so gejaag is, ervaar sy iets van Christus in ons leven. Ek sê nie, ons is goed nie, glad nie. Maar ervaar sy iets anders, want Christus is vrede in al die gejaag. En sy kom by sit. Die tweede punt wat ek wil noem, is gee beheer aan Christus oor. Neem my juk op julle, sê Jesus. Nou, as een mens druk aan die juk, nou, wat is een juk? Is nie nou juk wat jy juk, oor, nou, krap jy dan wat jy juk nie. Een juk was een ding wat jy op een deur gesit het, wat jy in beheer wil geneem het. So, een juk, as jy in die juk dink, is nie een goeie ding nie, want jy neem beheer oor die deur, of iemand anders in sy lewe. Nou sê Jesus, neem my juk aan, want my juk is goed. Nou, so, ons is onder soveel jukke, behalwe die regte juk. Weet, as een mens gaan kyk na die jukke waaronder ons is, en wat ons soveel onszelf onder plaas, en soveel stress in ons lewens bring, dat ons eintlik vergeet daarvan, en die jukke wat ons op ons plaas is, ons werk en ons loopbane. Alles oor hier is ons leven so, dat ons daar niks anders te belangrijk is, as werk in ons leven sê. Die ander juk wat ons op ons sit, is materialisme. Bybel noem dit gierigheid. Ek wil meer, ek het nie genoeg nie, dit is wat Lukas van praat.
Ek wil nog hê, nog. Het julle ooit daar gekyk toe julle kinders was Mr. Cooch? Hy het ek verkeerd. Okay, julle weet dit dan, hè. Daai ou het so baie geld wag gehad het. En dis baie keer as ons ook so, ons wil net meer en meer en meer hê. Ons is nooit tevrede met wat ons het nie. Ons sug na sukses en ons soek so graag erkenning, want ons wil so graag goed lyk in hierdie wêreld en is 'n juk wat ons op ons sit. Dan verwagtings. Verwagtings van onsself, jy weet, baie mense sit so hoë prys op hulle self, want hulle wil net so graag soveel dinge hê. Ouers, jy weet, wie van julle se ouers wil graag gehad het jy moet 'n dokter word? Nou my gelukkig nie myne nie. Hulle het geweet nee, wat nou goed vir hom. Maar soos kom die ouers en hulle sit soveel dinge op jou. Werksmense, hulle verwag soveel, baase, hulle verwag soveel, hulle wil nie, jy weet, hulle wil so min betaal, maar hulle wil soveel van jou hê. Verantwoordelikhede, jy weet, baie mense kom laai, klomp, jukke van verantwoordelikhede op 'n mens. Voorwaardelike aanvaarding, ek dink, dis nogal 'n baie belangrike ding, raai. Ons wil graag so inwees, maak jy saak hoe oud jy is nie. Jy weet, ons wil so in, graag inwees, en daarom draai ek my billebong hemp, my, wat is die jeans is daar nou, Levi jeans, nee, ek koop my net die Pepsi jeans, so, dis ook om ek nie weet, Levi jeans, so dat binne, niemand sien dit nie, maar waar koop jy dit nie, by Levi, jy weet, ons wil graag so inwees, so dat as iemand daar iets beter as ek is, dat ek iets sal voel. En so sit ek stres op my, want ek moet nou soveel harder werk om 'n Levi jean, waar jy 10 vir 200 rand kan kry, moet ek 'n Levi jean vir 1000 rand voor betaal. As jy kan bekostig, by al mens, maar moet nie soveel juk op jou sit nie. Die gevolge daarvan is, baie bekommernisse, baie dinge wat jou teneergedryf, maar wat kom Jesus, hy sê, kom neem my juk, op jou, want my juk is lig, my juk is sag, al wat ek vir jou vra, maak my, dat ek in jou lewe beheer kan neem, want as ek op jou is, dan gee ek ook soveel vir julle, dit wat jy nodig het, sal ek vir jou gee, want jy is my kind, maar jy moet net in onder beheer van my lewe kom, van my beheer kom, kan jy die verskil hoor? Al die ander juke is juke wat ek moet onthou in my tuin. Jesus se juk is, hy neem beheer en hy beheer jou. So Jesus wil graag in beheer van ons lewe wees. Ons moet toelaat dat hy beheer sal neem van ons lewe. Ons moet toelaat dat hy vir ons die pas aan sal gee. Want as hy die pas aan gee in die juk, dan sal ons nie so moeg raak nie, want hy sal die regte pas vir ons lewens gee. Hy sal die regte werk my vir ons lewens gee, maar jy weet, ons is so gejaag, ons is so jy weet, ons is heel die kant toe, die kant toe, die kant toe, en ons maak so, en ons maak dat, en ons raak so moeg vir hierdie lewe, maar Jesus wil vir ons die pas aan gee, en hy sal die regte dinge vir die regte tye vir ons gee, om die regte dinge op die regte tye te doen, so die regte dinge wat ons doen, die regte resultate in ons lewens sal voortdoen. Nou is hy vinnig gewees, nee, was jy in pas? Maar jy verstaan wat ek sê, en daarom moet Jesus absoluut die beheer neem van ons lewens. En dan in laaste, is leer by Jesus, dis wat hy sê, leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hout. Heer, maar wat sê jy nou vir my? Ek sê vir jou, leer nederigheid en sagmoedigheid, want in wat is die teenoorgestelde daarvan? Die teenoorgestelde daarvan is die twee grootste oorsake van stres, van stres en spanning is arrogansie en agressie. Dis die teenoorgestelde daarvan. Big shot arrogansie, jy weet.
ek is die man, ek is die vrou. En agressie, sal die taxi of jy voor my inry. Jy sê, as ek hom in die hande kry, dan draai ek sy nek om 2000 keer voor die nacht en toe. Wat sê Jesus? Die ding het met my gepraat. Wat sê Jesus? Wees sagmoedig, wees nederig. Wat in dit sal ons dan leer? Dit wat belangrijk is, en dit wat nie belangrijk is nie. Dit waar ek myself moet onderwerp, en dit waarvoor ek moet staan. Sodat ek stres en spanning reg sal kan hanteer. Vluit my story is uit. Nou wil ek net jou hoofd buig. En ek het vanmorgen dalk met jou gepraat, in die hele stress, in die hele in die project. As jy vanmorgen hier so sit met stress en spanning in jou leven, want jy weet nie meer wat ek kan doen, ek wil vir jou gebed doen, ek wil jou uitnooi vanmorgen. Want ek weet, hier is mense wat God, Jesus in hulle leven nodig het. En ek wil jou vraag, wil jy nie vanmorgen net by my kom staan, dat ek vir jou gebed kan doen. God wil jou leven omdraai. God wil vir jou genesing bring. God wil vir jou rus bring in jou leven. God wil vir jou vernieuwing bring. In jou finansies, in jou moeilikheid, maak die saak wat het is. Dit is wat die nagmaal vertel vanmorgen. Hy het alles gegee so dat ons kan leef. En as jy een van hulle is, wil jy nie vir my kom staan. Moet nie skaam wees nie. Moet nie skaam wees vanmorgen nie. Hemelse Vader, ons gaan in die week in en in die lewe in, Here, en ons het sulke ingewikkelde planne, God Almagtig, ja. Maar u dood en u nagmaal wys na eenvoudige broodjie en wyn, Here. Here, ek vra u dat ons ingewikkelde planne sal neerlê, dat God se planne sal 'n werklikheid word. Here Jesus, ek bid nou dat dit wat ons saam met ons sal dra, wat ons nie mag nie, Here, want is nie deel van u plan vir ons nie, dat ons het werklik waar sal los, dat ons het nie halfpad sal los nie, maar dat ons het heeltemal sal los, dat ons ons hande daarvan af sal vat, en dat ons sal toelaat, dat u hande om ons vou en ons begelei, ja, op so'n manier, Here God Almagtig, dat ons werklik waar, geen las het nie. Dankie, Vader. Geen druk het nie, Here. So dat ons werklik waar 'n voorbeeld mag wees. So dat u planne deur ons, met ons en vir hulle om ons 'n werklikheid sal word. En ons bid dit in die naam wat 'n groot plan vir elkeen van ons het. En daardie naam is Jesus Christus wat nou tussen ons is en in ons hart en ons lewens woon. In Jesus' naam, amen.